Jy luister Mielie FM saam met my, Sharadel Venter, en vandag is ons hierso met Vis van Country Club. Baie dankie dat jy 'n tydjie vir ons gemaak het vandag, Vis. Baie dankie dat jy ons genooi het. Dis 'n voorreg. Enige tyd. Vis, sê gou vir my 'n bietjie, wat is die Country Club? Wel, die Country Club is 'n lekker kroegrestaurant hier in Bainsvlei. Wat ons is reg vir oud en jonk, ons is familievriendelik. Ons het regtig iets vir almal van klein tot groot toe om te doen en daar's lekker kos en die vibe is altyd lekker. Oor naweke is dit lekker dansplek en so voort. So mens lekker kan kom ontspan na die week se harde werk, bietjie die stof afskud. Ja. En bietjie net lekker ontspan. Ag, dit klink wonderlik. Wat bied julle alles by die Country Club? Wat ons het 'n vol restaurant. So ons het van die lekkerste steaks tot schnitzels, pizzas, kindermenu, alles. Dan het ons ook plek wat ons funksies kan doen, wat jy kan jou eie braaipakke bring of ons kan vir jou voorsien aan dit. En dan ook, ja, ons het so nou en dan het ons 'n paar kunstenaars wat ook kom sing, dat mense net lekker ontspan. En dan obviously die rugby seisoen wat nou lekker weer begin met die Springbokke. Ons het 'n lekker groot skerm wat jy kan lekker kom rugby kyk en ontspan saam met vriende en net 'n lekker tyd het by ons. Ag, dit klink sommer baie gesellig en eintlik maar asof mens so vinnig kan tuis voel daarso. As mens nou na die Country Club toe wil gaan, waar is julle geleë? Oh, ons is maklik om te kry, ons is in Bainsvlei. As jy die Deelswilpad ry, dan kry jy die Abrahamskraal afdraai, daar waar die ou skietwinkel is. Ja. Dan draai jy links, dan is dit seker so 800 meter op linkerkant is daar 'n storage plek. En dan net na dit is die polisiestasie, Bainsvlei polisiestasie. Net tussen hulle twee draai jy links, dan is dit so grondpad vir so 800-900 meter, dan sit ons op die linkerkant. Daar sit paintballbaan se nette, dan daar is 'n bord wat wys die Country Club. Ag, wonderlik. En dan as mens julle nou sou besoek, waarna kan mens uitsien? Wel, ons is besig om ons kinderarea, wil ons nou jeugdag, wil ons lekker launch, dat lekker die kinders heel apart is, dit nie tussen die groot mense rondbrol jaar nie. Soos ek gesê het, ons het lekker kunstenaars wat opkom. Ons het nou die 21ste Junie het ons Klawer wat daar by ons kom sing, al die pad van die Kaap af. Yes. En dan natuurlik, soos ek gesê, die lekker groot skerm rugby. En die vibe is lekker, die mense dans lekker en keer lekker tot laat. En ons is lekker familievriendelik, daar is glad nie dat die kinders moet weg wees nie. I mean, hulle is heel apart, hulle is nie tussen die groot mense nie. Ja. So ja, en dan natuurlik ons kos is van die lekkerste in die stad. Daarmee stem ek 100% saam. So as enigiemand gewonder het wat om die naweek te doen en waar om te wees saam met jou kinders en familie, asseblief gaan soek gerus die Country Club. Baie dankie vir jou tydjie wat jy vir ons gemaak het vandag, Ja, ek Vis. sê vir julle baie dankie vir die geleentheid en dankie vir julle ondersteuning. Dankie baie.